Kom, ons soek al die e-woorde. Soek saam met my. Kyk al my e-woorde. M-e-s, mes. Die mes is skerp. L-e-k, lek. Ek lek die roomys. T-e-l, tel. Ek kan tot by 50 tel. D-e-k, dek. Ek dek die tafel. B-e-de, bed. Ek slaap in my bed. Kies nou jou eie e-woorde uit en maak mondelings sinne.